Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om saam met julle hierdie dag kan begin in gebed. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie vir die voorreg wat ek het om vir my boetie en sussie te kan bid. Dankie Here dat daar soveel is om voor dankie te sê. Vader, baie dankie ook dat ons 'n nag van rus kon hê, dat ons kon uitrus en dat ons nou hierdie dag kan betree, Vader, met U wat reeds voor ons uitgegaan het. Vader, my gebed is dat U asseblief vir elke boetie en sissa sal in U hande hou deur hierdie dag. Vader, ek bid, lei hulle waar U hulle nodig het. Ek bid in die kosbare naam van Jesus om hulle voetstappe te rig, liewe Here, waar U hulle benodig. Ek vra in die kosbare naam van Jesus om asseblief vir elke een te vul met krag en met wysheid vir dit wat voorlê vandag. En Here, mag hulle dag suksesvol en voorspoedig wees in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief elke boetie en sussie deur hierdie dag en hou vir hulle veilig. En dan wil ek elke een in U kom opdra wat siek is, Here, die wat griep het, die wat selfs net 'n ligte verkoue het, of die wat een of ander kwaal het, liewe Here, krankheid het, lê ek voor U neer en ek bid, liewe Here, dat hulle liggame versterk sal word om teen hierdie pyn te veg, om teen hierdie siek te veg. In die naam van Jesus, ek bid, liewe Here, seën die medikasie en seën die behandeling in Jesus Christus naam, sodat hulle spoedig weer op die been sal wees en, liewe Here, sodat hulle sal kan net getuig van die goedheid en guns van Jesus in hulle gesondheid. Asseblief, Vader, in die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Lekker dag vir elke een verder en ons bid vanaand weer saam. Totsiens julle. Bye bye.